Ons groet jou hier bij ons program Woord Aktueel. Het is my so voorrecht om deel te wees van Kruiskyk. En ek wil jou regtig bemoedig vir jou wat dalk oud geword het of dalk nie by 'n gemeente uitkom nie of dalk eenmaal 'n maand of tweemaal 'n maand. Kruiskyk is 'n goeie vervanging want ek kan na die woord luister en ek wil jou bemoedig, bid vir hulle en dankie vir elkeen wat Kruiskyk ondersteun. En as sou die Heilige Gees met jou praat om hulle financieel te ondersteun, dan stel jy hulle in staat om voort te gaan met die wonderlike taak wat hulle doen. Onthou, jy bid daaroor, die Heilige Gees sal met jou praat. Ons het elke keer sulke aktuele programme en ek wil net noem dat vir ons aktueel, ek is deel van Lewende Woord, het ons hierdie jaar 25 tot 29 Julie apostoliese profetiese konferensie met Rick Joyner en Angus Bucken. Ons is ontsettend opgewonde oor dit wat die Here wil doen. Ons sukkel vir 10 jaar om Rick as een van die wereldse topprofete in Suid-Afrika te kry. En ons vir jou bemoedig, kaartjies is beskikbaar by Lewende Woord. En ek noem dit, want dit is iets vir die liggaam. Dit sê nie dat ons onsself bevoordeel nie. Maar vandag het ons twee gaste hier in die atelier. En hulle kom van 'n plek met die naam van Ubuntu, maar ek verstaan dis eintlik Ubuntu, maar ek wil vra dat hulle self net voorstel. Goeiedag, ek is Kaywood Kelbrick. En ek is Erika Kelbrick. Ons is van huis Ubuntu. Soos Neville tereg gesê het, Ubuntu word gespel in Afrikaans Ubuntu. En ek, dit is wat ons regtig doen met ons oë op die Here, dat ons regtig dit wat ons doen nie sonder die Here kan doen nie. Ek wil een versie net lees hier uit die boek van Jakobus. Dan wil ek net hê julle moet ons bietjie vertel wat julle doen. Die woord kom in Jakobus, hierdie is die broer van Jesus en hy sê in Jakobus 1 vers 27: reine en onbesmette godsdienst voor God en die Vader is dit om wese en wedewees in die verdrukking te besoek en jou vlekkeloos te bewaar van die wêreld. Dit is interessant, hy koppel vlekkeloos bewaar van die wêreld met omgee vir mense wat in nood is. En dit blyk dat wanneer jy omgee vir ander, jy beskerm word van die wêreld. Want jy kan nie God en Mammon dien nie, is asof die vyand ons wil wegtrek as ons ons oë afhaal van die nood om ons. Maar vertel ons 'n bietjie, wat doen julle spesifiek? Ons het 'n plek van veiligheid begin en ek amper wil ek sê dan begin ons het eintlik 'n kind so 18 jaar terug 'n plek van veiligheid ingeneem. Daar is daarom nie geweet regtig wat die plan is nie. Ons het die boeta ingeneem, hy was 6 maande oud, hy het so 'n maand of wat terug 18 jaar oud geword. Die interessantheid daarvan is dat die Here mens vat en jou oplei terwyl jy besig is met dit wat jy doen. En aanvanklik dink jy nie dit is die pad wat geloop gaan word nie. Maar ek dink omdat die Here mens regtig toerus in dit wat jy doen, begin jy besef dat sonder hom kan jy dit in elk geval nie doen. Wat se professionele opleiding het jy? Ek self het net matriek, ons het werksloopbaan gehad. Ek het so 12 jaar terug voltyds in Ubuntu betrokke geraak. Erika was reeds van 1994 van die eerste baba gekom het voltyds betrokke en dit is wat ons doen. Dit is... Maar jy het eintlik 'n suksesvolle loopbaan gehad wat jy opgegee het om te kom doen wat jy doen. Ek dink dit het baie goed gegaan in ons loopbane en ek dink regtig die Here het ons daar uitgehaal, geweet ons gaan iets doen, nie geweet presies wat nie, maar ek dink die Here het vir ons op daardie stadium daar ingevat. Ek het my werk bedank en as 'n mens terugkyk oor die 18 jaar dan besef 'n mens dat dit was net nie moontlik as jy dit alleen sou wou doen nie. Maar jy sê jy het jou werk bedank. Was dit nie onverantwoordelik van jou nie, want hoeveel kinders het julle toe daai tyd gehad? Julle eie kinders. Ja, ons het twee biologies eie kinders en op daardie stadium toe ek my werk bedank het, het ons reeds 10 kinders in plek van veiligheid gehad. Jy sal my verskoon, want jy mother habit wat die hele verhaal van die kinders, van die vrou met soveel kinders. En ek dink baie mense dink dat 'n mens onverantwoordelik optree,
Maar ik denk als een mens die roep van die Here hoor, dan besef je dat jy moet het doen en jy moet net gehoorsaam wees. Nou, slaapplek, blijplek, ik bedoel 12 kinders. Jy kan nie met een kombi ergens heen gaan, jy moet met een bus ry. In die begin moet ek jou vertel, dit was nogal een interessantheid. Ek het een werkvoertuig kon bekom wat hulle gesubsidieer het en ons het daai tyd Toyota Venture gekoop. En hy was interessantheidshalwe op daai stadium groot genoeg. Maar toe op een stadium toe het hulle om iemand anders het om oorgeneem, onverantwoordelik oorgeneem. En toe met ons Conquest wat baie klein was, moes ons oor die weg kom. En ons Here het op daardie stadium een boeta gestuur wat uit die hospitaal uitkom. Hy was baie klein, sy bene was gespalk en wyd gespalk as ek sê gespalk. En ons het hierdie boeta die sitplekke agter in die Conquest plat geslaan, om eerste ingesit en die ander kinders so sardientjies ingesit op 'n mooie manier. En ons het vir 'n paar weke so misry en ek dink ons het toe besef dat 'n mens het 'n groter voertuig nodig. Maar dit was nie op daardie stadium moontlik nie. Ons het weer 'n Toyota Venture gekoop daarna en nou as jy sê jy het gekoop, jy het jou werk opgegee, hoe koop jy iets sonder 'n werk? Op daardie stadium toe dit gebeur het, het ek nog die werk gehad en 6 maande daarna het ek toe nou. So jy was nie onverantwoordelik nie. Nee, ek kon op daardie stadium dit bekostig. En liewe kyker, vandag hulle gaan julle uitdaag, want ons te nood in ons land, die blanke nood bly groei by die dag. En hierdie mense het in geloof uitgestap, maar hulle was nie onverantwoordelik nie. En dis belangrik, want 1 Johannes 5 vers 4 sê alles wat uit God gebore is oorkom die kosmosstelsel. En as jy hulle weet dat die Here met julle gepraat het, ek gebruik altyd die Engelse term, within the vision is provision. Where God guides, he provides. So as die Here nie voorsien nie, is eintlik nie daar nie, ons het voor hom uitgehardloop. Maar vertel ons verder. Wat toe nou gebeur het na 'n tydperk, het ons besef dat op daardie stadium, dink ek, was ons iets soos 20 kinders. En ek en Erika en die bus het net, die venture het net te klein geraak. En ons het die Here regtig. Soos julle 20 kinders? Soos ons 20 kinders. En ons het maar as ons kerk. 20 plus julle is 22. So op daardie stadium. Is 'n klein koshuis. Dit is net. Maar as 'n mens gaan dink dat 'n mens soveel kinders kan hanteer, maar jy kan dit nie eintlik alleen doen nie. Want op jou eie krag is daar nie 'n manier wat jy dit kan doen nie. Terug na die voertuig was, ons het regtig in ons hart gebid dat ons 'n groter voertuig, en ons het altyd met ons eie kinders, as ons met hulle skoolterrein gesê, as ons 'n sprinter busie of 'n Iveco sien, dan sê ons daar ry ons bus, dan het hulle vir ons baie kwaad gevoel, dan sê hulle, pa, maar hoe kan jy so sê? Dan sê ons, maar ons moet die Here vertrou. En ons het regtig, ek dink 'n jaar of 2 daarna, toe kon ons 'n sprinter busie deur van ons ondersteuners aankoop. Is dit nie interessant dat God, ek wil net amper aan 'n komiese kant kom, die Here sê ek gaan in Johannes 14 om op vele plek voor te berei. Nou in ons dink ons uit engele met kruiwaans en dagga, en die Here bou 'n plek. God skep deur woorde, en hy laat julle 'n voertuig in wording spreek. Dis waar. En die kinders word blootgestel, so die Here plaas jou by kind wat verwerping beleef het, of wie sy ouers nie kan groot maak nie, en hulle leer om lewe te spreek, en nou sien hulle dit. Dit moet 'n effek op hulle hê. Ek dink regtig dit het 'n groot effek, want ek dink jy leer jou kinders regtig die woord prakties. En dit wat die Here jou leer om te glo, dat jy dit vir hulle mag leer. Wonderlik. En ek dink ons deel graag hierdie goed met die kinders, want dit is daardie goed wat op die einde die verskil maak. Ek wil net inbreek oomblikkie, wat maak 'n vrou met 20 kinders? As ek dink aan die kleintjie, pa, ma, ek dink, ons lag al die jare al daaroor, as hulle sê, jy moet haar op jou tanden hê, dan sê ons nie, jy moet staalwol op jou tanden hê. Staalwol. Want dit verg baie meer, maar het is so ongelooflike voorreg,
as die Here jou vertrou met 'n kind, dat hy jou kies om daar die kind wat stikkend is te help heel maak. Ek wil net inbreek hierin. Hoe het jy nou privaat tyd met die Here? Jimmy Swaggart vertel 'n interessante getuienis. Hy sê hulle was denk ek 12 kinders. Dan kom hulle in die kombuis en as ma haar voorskoot oor haar kop het, weet hulle ma is in die binnenkamer, dan moet hulle stil bly. En dis waar. Jy het mama tyd nodig en Jesus tyd nodig en mama tyd jou eie tyd. Hoe het jy gemaak met 20? Daar het stadium was dit baie rof, toe die kindertjies klein was, het dit baie meer geverg en daar het jy letterlik in die draf gebid. Hoeveel kinders het jy bijvoorbeeld gelijk op die bordel gehad? 12. En hoe bly jy by? Ek dink dat as een mens besef dat jy dit nie uit jou eie krag kan doen nie, en dat die Here jou toerus so ver as jy gaan, en dat jy nie aan die kinders dink as iemand se kind nie, maar as God se geskapene, dan gee hy vir jou hierdie innerlike krag wat vir jou dit moontlik maak om regtig by elke kind uit te kom. Mense vra baie keer, maar hoe kom jy by elkeen uit? En ek weet, as ek saans my kop neerlee, en het herinner my, maar hierdie een kindjie het nie heeltemal oogkontak gemaak vandag nie, dan het die Here 'n manier om daai kind wonderbaarlik in die nag wakker te maak vir daai spesiale tydjie. So ek dink ons gee dit alles aan die Here oor, en hy weet hoe om vir ons geleenthede te skep. Erika, jy sê iets so belangrik, want elke kyker wat kyk, ek wil jou uitdaag, maak jy oogkontak met jou man, jou vrou, jou kinders, want hier is iets van die hart van God, want my oog is die venster van my gees, en jy maak kontak met die harkie, as jy na die oog kyk, en as die oog nie vir jou wil kyk nie, dan wil die harkie nie hoor nie. Dis waar. Maar dis wonderlik, want denk ek baie keer, jy het 20 kinders, en een ouwer het miskien 2 of 3 kinders, en sê, dis onmoontlik. Nee, ek gebruik altyd, as mense vir my sê, it's impossible, dan sê, ek sit net 'n haar voor, it's impossible. Dis wonderlik. Ek hou so van die begrip van oogkontak. Wat ook belangrik is, weet, ons as gewone ouers, ons het self vir 7-8 jaar eers ons eie 2 kinders grootgemaak, en mens neem alles as vanselfsprekend aan, want jy het nog môre tyd. Maar met kinders wat by jou geplaas word, moet jy baie objektief wees en elke oomblik benut, want jy het dalk nie môre nie. En daarom, as jy sê jy het nie môre nie, omdat hierdie kind weer van jou af oorgeplaas gaan word, of herenig word met sy ouers, of miskien in pleegsorg geplaas gaan word, so jy moet werklik elke oomblik benut wat jy het. Dan sê so jy moet jou hele vrou wees en ma wees gee, maar in 'n sin kan jy dit nie hou nie. Dis waar. Jy moet dit gee en bly gee. Ja, jy moet 100% gee, jy moet hom so lief hê dat dit pynlik seer is wanneer jy hom afgee. Sjoe. Want jy kan nie vir hom net 'n bietjie gee en verwag hy moet heel word nie. En die kinders wat jy nou neem, Kaywood, is hulle baie, het hulle baie trauma beleef? Weet jy, ek dink, oor die oorgrote meerderheid is daar baie trauma. En ek dink regtig dat een mens wil, eintlik, ons probeer dit altyd so verduidelik, wanneer een kind by jou deur inkom, vat jy hom nie met die etiket, waar vandaan hy kom, of wat situasie hy kom. Weet jy, ek wil jou net stop daar, dis so belangrik wat jy sê. Die wêreld en mense wil jou etiketeer, en as jou omgeving jou etiketeer, vergewe vir die woord, ja, dan doen jy dit met jouself. So jy het mense se opinie van jou, jou eie opinie van jou, wat gevorm is deur mense se opinie, en nou moet ek by God se opinie uitkom, want dis al opinie wat tel.
Ek sê altyd vir mense, as iemand vir jou sê, jy is lelik, en sê man, jy het nie smaak nie, jy het my nie gemaak nie, die Here het my gemaak. Dis en dis so wonderlik, dat hulle bring een kind na jou toe, en die kind het die etiket, nou wat doen julle om die etiket af te haal? Want dis soos goedere, daar is een ding op hom geplak, maar die ding is, het nie die waarde bepaal van die kind. Ek wil amper sê, nou, terwyl ek so sit en denk, wat jy sê, denk wanneer daai kind inkom by die deur, wil ek amper sê, dis amper soos, hy word weer een keer vir een mens as een geskenk gegee. Want daar is geen manier, wat jy weet wat binnen in daai pakkie is. So dit as hy deur die deur kom, en hy stap in jou huis in, moet jy hierdie pakkie oopmaak as een nieuwe geskenk. En ek denk daar vanaf, kan jy sien wat jy met hom kan doen. Maar die tydsaspek wat Erika net nou van gesê het, is belangrik, want ongeag wat met hom gebeur het, of dit medies gesproken is, wat daar een probleem sou wees, of dit trauma is, anders as net as mediese goede, moet jy dit onmiddellik kan hanteer. En daarom moet jy dit gaan opsom, en daarvan of die pad saam met hom loop. En as een gesin saam, en ek sê baie keer, omdat ons een groter gesin is, en ma en pa van een groter gesin, help die kinders, wat reeds baie lang by ons is, in hierdie proces om heel word. Dis wonderlik wat jy sê. Ek is gevra om in Kimberley by een politie, hulle het een geestelike naweek gehad vir politie, en toe ek daar kom, toe is een swart vrou, die kolonel, in beheer, en ek begin die woord bedien, en skielik manifesteer die hoofdemonies. En toe die hoofdemonies manifesteer, wys die Here my dat hierdie persoon is deur haar ouers as een sangoma toegewy, as een baba. En ek bevat toe die begrip en ek besef hoekom Jesus besny is op 40 dae, of eintlik 8 dae, dis wanneer die bloedstollingsfaktor die hoogste is, en toe sy toegewy aan die Here. En ons wy kinders toe. Ek het 'n boek geskryf oor hoekom ons kinders toewy aan die Here. En is beskikbaar, ek kan maar net by Lewende Woord Google en kyk. Maar die interessante is dat, toe ek autoriteit neem, want ek vraag vir die vrou, wil jy sangoma wees? Sy sê, ek wil dit nie wees, en my ouers wou dit van my maak. Sy, kan ek vir jou bid? En toe ek my vinger uitsteek, toe sê ek, as deel van die liggaam van Christus, word my vinger die vinger van God. Maar toe ek autoriteit neem, toe manifesteer 5 ander. En ek skrik, in die sin dat, hoeveel van ons kinders vandag, wat nie een geestelike God gefundeerde woord achtergrond het, is dier hulle ouers verwaarloos, want as ek nie die Here gedien het nie, dan as ek Romeine 3:23 allemaal het gesondig en het ontbreek hulle aan die heerlijkheid van God. So die persoon is in een geestwereld ingegee wat vernietigend kan wees, en hier word hierdie hoofofficier ontbloot die oomblik toe die geest van God sy teenwoordigheid tasbaar word. Julle moet dan uit al hierdie skewe geestelike, gebroke, armoedige verwerpingsatmosfere hierdie kind vat. Jy het so mooi ding gesê, en die kind weer as een geskenk oopmaak, want moederskap is een geskenk van God. Maar praat met ons verder daaroor. En ek dink een belangrike ding daarby is dat die mens, wanneer jy met die kind werk, en ek dink jy het nou daaraan geraak, is dat die mens regtig die heel tyd vir hom bid, of hy slaap en of hy wakker is, wanneer jy met hom werk. So jylle al slaap, hulle kom bid oor die kinders. Ja, ek dink dit is een belangrike deel daarvan, want so jy sê ook vir elke ouer, as jou kind slaap, jy eindelijk oor jou kind kom bid, want die gees van die kind hoor geeswoorde. En dit is goed as jy by hom is, maar ek dink, of ongeag waar jy is, is dat jy vir hom kan is eindelijk nie afstand in die gees nie. En ek dink, dit is belangrik dat die mens dit regtig die hele tyd doen. En vir die Here vra, want ek dink, baie keer kom een mens by deel wat jy nie dalk onmiddellik weet hoe om te hanteer. Of dadelik een deurbraak kan maak nie. Ons weet dat wanneer een kind aan ons toevertrou is,
dat ons, wanneer hy by ons inkom, ons onmiddellik aan die Here toe vertrou en ons oor hom bid en dat ons die bande breek wat die ouers, die binding wat die ouers geplaas het. Maar dis nie iets wat jy eenmalig kan doen en sê, hierdie kind is nou totaal verlos en gaan, want met elke ontwikkelingsfase is daar ook by hierdie kinders triggers, wat hulle weer herinner aan waar hulle vandaan kom. En dan tree mens weer in. Weet jy, jy sê iets so belangrik hier, Erika. Ek bid en ek vraag vir die Here hierdie begrip van 'n trigger. Hoekom registreer iets by iemand? Ja. Nou, in jou onderbewussyn bære jy amper alles. En die trauma maak jy toe. Ja. Maar ek lees eendag in Hebreërs 10:22, dat die bloed van Jesus my van 'n skuldige gewete reinig. Ja. Dan bid ek, Here, sal jy hierdie traumatiese ervaring met die bloed skoonmaak. Want die Here kom en hy sê in Hebreërs 10 vers 16, aan hulle sonde en hulle ongeregtighede sal ek nooit meer dink nie. So die Here, as die Here nie daaraan dink nie, wie gee my die reg om daaraan te dink? Maar dan moet ek dit kan uitwis. Is my wonderlik so. Die Here het julle regtig stap vir stap gelei. Maar praat met ons verder daaroor. En ons in die hele proses leer hierdie kinders ook om situasies waarin hulle bevind te bid. Want ons een boeta het gekom toe hy 10 dae oud was. En sy mama het hom by die hospitaal gelaat. Maar met na sy geboorte gegee nie pad gegee. Maar met 'n baie mooi briefie saam wat sê dat sy kan nie na hom omsien nie. En die personeel gevra om vir hom goeie ouers te vind en hom geseën. En hy word groot met hierdie briefie. Hy weet dit is wat met hom gebeur het. En so julle steek dit nie vir die kind weg nie. Nee, hy moet weet en hy moet daarmee groot word, maar en elke ek wil net hier iets vasvat. Dis so belangrik. As daar dalk iemand na hierdie program luister en jy's die dag in 'n nood, jy weet van iemand of weet deur iemand van iemand of jouself wil 'n kind weggee. Die kind het eintlik nodig om te weet waar hy of sy vandaan kom. Hoor die deernis van die Gees van God op hierdie saak, want jy sê baie belangrike ding daar. Ja, hy ervaar dit nog steeds as verwerping, alhoewel hy van geboorte af by ons is en ons hom absoluut we adore him. En hy is so geseend met soveel gawes op sportgebied. En baie keer as hy so presteer, dan herinner ek hom weer aan, dan sê ek, maar jou mama het haar seun oor jou uitgespreek. Dat dit is iets wat sy jou as geskenk gegee het, die keuse wat sy gemaak het, toe sy jou gegee het, was in jou belang. In die sin dat sy weet dat sy nooit, sy het dit toe nie eers kon droom dat jy eendag 'n goeie sportman sou wees nie. Wonderlik. Maar die Gees moes haar gelei het, want jy sou nie hierdie geleenthede gehad het nie. En dit erken hy en weet hy. En gebed is so sterk by hom vasgelê. Hy het 'n kniebesering gehad en die dokter het gesê, maar eintlik behoort hy glad nie eers sy knie te kan beweeg nie. En hy het net begin bid, want nou word hy nie gekies vir die span nie, want die dokter sê hy mag nie speel nie. En hy bid elke dag, en as ons allemaal klaar gebid het, dan sê hy, ek wil net nog iets bid, dan bid hy weer vir sy knie. En toe is weer by die dokter kom, toe sê die dokter, dit was 'n groei toestand, alles is reg, hy kan. En hierdie kind se geloof, het met ras skrede gegroei. Jy sê so'n belangrike ding, om iemand te sien, met die hemelvaart het die Here Jesus leie hulle buite na die Olyfberg op die plekkie Betanië en het sy hande uitgesteek en die disippels geseën en so is hy in die hemel opgeneem
Weet jy, elke jaar, wanneer ek 'n toergroep Israel toe vat, en ons staan daar, as 'n moslim moskee, waar die Here in die hemel opgeneem is, ek kan nie sê, dis precies die plek, ja, maar ergens op die Olyfberg, en dat hy sy hande uitsteek en almal seën, en hulle, eintlik is ons nou sy hande, ons moet eintlik seën. Jy sê so belangrike ding, ouer wat die kind seën, praat God se lewe daar die kind in, want die Here kom en sê, nou hy Adam en Eva gemaak het, hy het hulle geseën en gesê, wees vrugbaar, vermenigvuldig. God het nie vervloek nie, so die vloek kom van die vijand af. Ons seën kanselleer die vloek. Dis wonderlik. Ons het nog so 30 sekondes vir elkeen in die program. Net wat sou jy as 'n laaste gedagte sê? Weet jy, ek dink dat die mens net sal moet besef dat kinders is definitief 'n geskenk van God. As ons ooit getwyfel het, daar is nie 'n manier wat die mens kan twyfel. Jy kan praat. Ja, en ek dink die belangrikheid daarvan is dit wat jy met jou kind deel en wat jy die tyd wat jy het, maak iets daarvan. Wat sou jy sê is 'n laaste gedagte? Dat ons ons kinders moet in die oë kyk en ons moet hulle harte sien en ons moet hulle lief hê en hulle daarmee saam geniet, want tyd is kosbaar. Is dit nie wonderlik nie? Geniet jy jou kind? Die Here het gesê, ek wil jou seën, wees vrugbaar en vermenigvuldig. Spreek jou seën uit oor jou kind, en as jy omgekrap is, gaan loop en draai, en kom terug en seën jou kind, en julle twee, baie dankie, is wonderlik om met julle te kan praat, en julle harte te kan hoor, vir dit wat die Here julle voor opgewek het. Ons bid, dat die Here vir julle sal bly voorsien, ek weet, is 'n geloofsaak, maar die Here eer geloof, in teendeel, dit behaag hom. Tot ons weer met mekaar kan praat, die Here seën jou, en geniet jou kind en weet dat daar mense is soos hulle, wat omgee vir kinders, wat nie deur hulle ouers grootgemaak en liefgehê kan word nie. Die Here seën jou.